Daar is waar geheue sal kom. Van die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaars, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onverzoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wit, sonder liefde, vir die goeie verraaiers, roekeloos, verwant, die liefhebbers van genot, as liefhebbers van God, mense wat 'n gedaante van God saligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Keer jou oog van hierdie mense af, want uit hulle is die wat in die huise insluip, die arme vroue gevangen neem, wat met sondes belaai is, en deur allerhande begeerlikhede gedryf word, wat altyd leer, en nooit tot die kennis van die waarheid kan kom nie. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaars, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onverzoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wit, sonder liefde, vir die goeie verraaiers, roekeloos, verwant, met liefhebbers van genot, as liefhebbers van God, mense wat 'n gedaante van God saligheid het, maar die krag daarvan verloor het. En net soos Jannes en Jambres Moses teëgestaan het, so staan ook hierdie mense die waarheid teë. Mense verdorwe in die verstand, onbetrouwbaar ten opsigte van die geloof. Van die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaars, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onverzoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wit, sonder liefde, vir die goeie verraaiers, roekeloos, verwant, die liefhebbers van genot, as liefhebbers van God, mense wat 'n gedaante van God saligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Maar hulle sal nie verder voortgaan nie, want hulle dwaasheid sal vir almal duidelik wees, soos hoe die van daai manne geword het. Sal nie verder voortgaan nie, want hulle dwaasheid sal vir almal duidelik wees, soos ook die van daai